By Mwata Adventiste Skool vir Dowe Kinders in Kenia is John bekend vir meer as net sy glimlag of sy selfvertroue in die klaskamer. Hy is bekend vir sy geloof. Elke dag beweeg hy doelgerig deur die kampus. Hy moedig ander studente aan. Wanneer die studente vir aanbidding bymekaar kom, is hy altyd voor, ten volle teenwoordig en betrokke. John se reis na hierdie skool het vroeg in sy lewe begin. Toe hy jonger was, het hy ernstig siek geword. Soos wat sy toestand versleg het, het sy ma bang en oorweldig geword. Uiteindelik het sy net weggegaan. John se ouma het ingegryp. Sy het hom hospitaal toe geneem en langs sy bedjie gebly terwyl dokters gewerk het om hom te help. Stadig maar seker het John 'n bietjie beter begin voel. En soos wat sy krag teruggekeer het, het sy ouma nuwe vrae begin vra. Waar kan John groei? Waar sal hy verstaan word? Haar soektog het haar na hierdie skool gelei. By Mwata het John se geloof in Jesus begin posvat. Nadat ek van God en aanbidding op die Sabbat geleer het, het ek dit geniet toe ek die Bybel op my eie begin lees het. Ek het besluit om 'n Adventis te word. Hier word geestelike lewe deur beweging uitgedruk. John bid gebede deur middel van gebaretaal en met emosie. Deur John se ervaring by Mwata het iets besonders ook gebeur. Sy ouma en uiteindelik ander in sy familie het meer oor Jesus begin leer. Sy ouma het haar hart vir Jesus gegee en is gedoop. Hulle is dankbaar vir skool wat nie net vir John omgee nie, maar vir hulle hele familie. John droom daarvan om 'n predikant te word en God se liefde met ander te deel. Ek dank God, want ek is verheug om vrede en beskerming van God te hê. Vandat ek hier is, is my lewe vol vreugde en het ek hoop op die ewige lewe. Mwata is ontwerp om studente soos John te verstaan. Kommunikasie hier is doelbewus. Leer is geduldig. Geloof word gedeel op maniere wat elke student kan begryp en in hierdie omgewing kan studente uitblink, leer en groei in geestelike leierskap. Saam met ons studente dank ons God omdat hulle so gelukkig is. Hulle is trots op hulle self. Hulle doen alles soos ander gewone leerders. Dankie vir u ondersteuning van die sending offergawe en dat u glo in 'n bediening wat moontlikhede sien waar sommige net beperkings sien. Om meer te leer aangaande inklusiewe sending, besoek gerus die Adventiste Moontlikhede Bediening by possibilityministries.org.